uit die woord kan lees vandag. Dat ons kan hoor wat U vir ons wil sê. Dankie vir die voorreg wat ons het om U te kan ken. Help ons om toe te laat dat U ons lewe kom verander. Amen. Kom ons lees uit Romeine 10. Jy kan julle Bybels daar oopmaak. Ons gaan van vers 5 af lees. Moses skryf namelijk van die vryspraak op grond van wetsonderhouding, dat die mens wat doen wat die wet beveel, daardeur sal lewe. Maar van die vryspraak deur die geloof sê hy, moenie by jouself sê, wie sal na die hemel toe opklim nie, dit is om Christus af te bring, of wie sal na die onderaardse diepte toe afdaal nie, dit is om God uit die dood terug te bring. Nee, die skrif sê, naby jou is die woord en in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof. Dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en word ons vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê toch, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is die Here van almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as hy nie van hom aan hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder dat iemand wat preek? En hoe kan iemand preek wat hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Ons lees tot daar. As 'n mens vir jou vra, hoe kom 'n mens tot bekering? Hoe word ek 'n kind van God? Wat antwoord 'n mens? Wat is dit wat ons vir mense vertel, as mense vir my vra, waarin glo ek? En hoe het ek 'n kind van God geword? Hoe weet ek, ek is deel van hierdie verbond, van hierdie familie van gelowiges? Wat sê ek? Hoe gaan die ander persoon iets verstaan van waarin ek vashou en wat my 'n kind van God maak? En ek dink die hoe word baie mooi uiteengesit in hierdie teksgedeelte. Hoe word ek 'n kind van God? God is nie, hy sê daar, ons gaan nie op na die hemel toe of af na die onderaardse se wêreld toe nie. Maar eintlik wat hy wil sê is God, ons hoef nie vir God te gaan soek nie. God is nie daar ver bo in die hemel en of daar onder in die onderaardse nie. As ons vir God soek, waar gaan ons hom kry? Ons gaan hom kry reg by my, in my. Ons hoef nie vir God ver te gaan soek nie. Hy is reeds by ons, om ons, deel van ons lewe. Hy kom sê vir ons, maar ek wil vir jou 'n God wees. Ek wil vir jou sê, ek is lief vir jou. En die wonderlike om gelowige te wees is, die God van die heelal kom na ons toe. Ons hoef hom nie te gaan soek ergens op 'n donker plek of in 'n ver wêreld nie. God kom na ons toe en hy kom sê vir ons, maar ek is lief vir jou. Ek sien jou raak. Ek wil 'n pad saam met jou stap. En ek gaan jou nie in die steek laat nie. Ek het my seun nie gespaar sodat jy kan lewe nie. Jesus het aan daai kruis gesterf sodat ons kan lewe. Hy het opgestaan uit die dood uit. Hy het gesterf vir ons sondes sodat ek en jy kan lewe, sodat ek en jy vir God nie ver hoef te gaan soek nie. Sodat hy deur die Heilige Gees by ons is elke dag van ons lewe, saam met ons op pad stap. Maak nie saak waar ons in die lewe is nie, maak nie saak wat gebeur met ons nie. God sê hy is alomteenwoordig, hy is by ons, hy sê vir ons, hy gaan ons nie in die steek laat nie. So
So die spulpunt waarom ons geloof draai is Jesus Christus. En God kom sê, en Jesus kom sê, ek het dit vir jou gedoen. Ek het dit betaal vir jou. En hoe het God dit gedoen? Hoe word ons deel van hierdie ongelooflike geskenk wat die Here vir ons kom gee het? In Ou Testament moes die Israeliete 'n klomp offers bring en hulle moes 'n klomp goed reg doen en hulle moes die wet tot op die nommer reg doen. Want God is 'n regverdige God en ons kan nie voor hom gaan staan met foute nie. Want foute moet gestraf word en foute moet betaal word. En Paulus kom en hy herbevestig die belofte wat God aan sy mense kom maak het. Dat God vir ons wil wees, dat hy ons wil omvou, hy wil ons oppas, hy wil ons beskerm, hy wil lief wees vir ons. Hy wil 'n pad saam met ons stap. Maar ons kan nie by hom uitkom nie, want ons sonde en dit wat ons verkeerd doen is 'n barrière tussen ons en God. Ons kan nie by hom uitkom nie. En daarom maak Jesus God 'n plan deur Jesus aarde toe te stuur, sodat hierdie barrière, hierdie ding wat ons weghou van die Here af, kan weggaan, sodat ons by die Here kan wees en dat ons God kan ontmoet daar waar ons elke dag lewe, daar waar ons elke daar waar ons is. God kom en hy kom sê dis nie net vir Jode nie. Dis vir almal. Hy kom maak dit oop vir ons almal. Hy kom sê elke mens op aarde, elkeen mag kies om hierdie geskenk wat die Here vir ons kom gee te vat en myne te maak en deel van my lewe te maak. Om dit wat God vir ons kom sê, hy wil dat hy ons wil kom omvou, ons oppas, ons lief hê en ons beskerm, dat dit myne word. Want ek kan dit vat, ek kan dit myne maak. God wat vir ons kom sê, ek is ongelooflik lief vir ons. En hoe maak ons dit? Hoe word ons deel daarvan? Deur rein te wees. Deur skoon te wees. En hoe word ons skoon? Deur die bloed van Jesus Christus. So God wil met alles in hom in 'n verhouding wees met jou in die eerste plek. Jy hoef nie eers daaroor te wonder nie. Die Here sê vir jou, hy wil vir ons lief wees, hy is vir ons lief en hy wil vir ons die beste gee. Hy het ons gemaak om voluit te lewe. Hy het ons gemaak om saam met hom te lewe. Hy wil nie hê ons moet ver van hom af wees nie. Maar ons sonde en ons selfsug saai verwoesting en God kan nie saam met dit gaan nie. So daarom kom betaal Jesus dit en hy maak dit ook vir ander. En dan sê Paulus hierso, hoe word ons deel daarvan? Met ons hart belei ons, met ons hart glo ons en met ons mond belei ons. So dit wat in jou hart aangaan en dit wat jy glo met jou hele hart, kom uit in jou lewe. Dis iets wat deel word van jou elke dag se lewe. Dis nie iets wat ek net gedink het of gedoen het of net gesê het en dan is ek nou net 'n kind van die Here. Die Here sê as ons tot geloof kom, as ons glo en dit wat Jesus kom sê het en doen het vir ons, as ons dit met ons hele hart glo en sê Here, ek glo dat U vir my gesterf het, dat U opgestaan het uit die dood uit en dat U vir my kom vrymaak het. Al wat ons moet doen is ons moet dit vat. Wat myne maak, sê, Here, ek aanvaar dit. Here, ek verdien dit op geen moontlike manier, en daar is niks wat ons gaan doen, om dit te verdien nie. Maar ek vat dit. En ek sê, dankie Here. En omdat ek het glo, en ek ervaar dit, en ek vat dit, en ek maak dit myne, kom dit uit. Want dit wat in ons harte aangaan, ons kan maak of het, dit wat in ons harte aangaan, ons kan net 'n voorgrond opsit vir so lank. Maar as ons dit met ons harte glo en ons dit is deel van ons lewe, dan is dit iets wat natuurlik uitkom. Dit is iets wat deel is van ons lewe en dit word net ons straal dit uit na buite toe. Ons sê dit nie net nie, ons leef dit ook. En dit is wat ons as ouers ook moet doen met ons kinders. Ons kan nie net vir hulle sê glo in God nie. Ons moet hulle wys ook. Want net om te sê halleluja dit gaan nie noodwendig maak dat hulle tot bekering kom nie. Maar as ons hulle wys hoe ek die Here aanbid, hoe ek afhanklik is van die Here,
dan gaan hulle ook dit wil doen. Want kinders wil dit doen. En net so, as ons in aanraking kom met ander mense, dit wat in my hart kom, aangaan, kom natuurlijk uit. En ek kan een verskil maak daar waar ek gaan. Maar meer as dit is, dit bly nie net by my nie. Dit kan nie net by my bly nie. Want as die Here my lewe kom verander het, dan wil ek dit uitstraal na buite. Wil soos ons Johannes kers hier aangesteek het by die Christus kers vandag. Ons lig straal uit vanuit Jesus. En ons kan een verskil maak in hierdie wêreld. En ons kan vir mense vertel van hierdie wonderlike, almagtige God, wat het pad sal met elke mens wil stap. En al wat ons moet doen is, ons moet dit aanvaar. Ons moet glo daarin met ons hele hart, met ons hele verstand en met ons hele siel. En dan het vir mense vertel. Ons kan dit nie vir onsself hou nie. Maar hierdie boodskap, God wil vir alle mense lief wees. Hy wil vir alle mense omvou. Hy wil vir alle mense beskerm. Hy wil vir alle mense daar wees. Hy wil hê alle mense moet 'n pad saam met hom stap, want dit is die ware lewe. Dis hoekom hy ons gemaak het in die eerste plek. So daarom kan ons uitgaan in hierdie wêreld en ons kan iets bied vir mense wat niemand anders kan doen nie. Ons kan vir mense iets gee om aan vast te hou wat niemand en niks kan wegvat nie. Want dis ons fondasie, ons legacy. As ons vir ons kinders iets wil gee, dan moet ons hulle vir God gee. En dan moet ons hulle plaas in die hande van die Here en hulle leer van die Here om die Here te ontdek. Want dan kan baie goed verkeerd gaan. En ons kan hoeveel planne maak om hulle te help deur die lewe, om vir hulle iets te gee, en dat goed is, maar dit kan in 'n oogwink weggaan. As ons hulle die Here gee, as hulle die Here ontdek, kan hulle deur enige iets gaan. Kan hulle deur enige moeilike tyd in hulle lewe gaan, en hulle gaan aan die kant uitkom, want die Here sê, nie eers die dood kan ons skei van sy liefde nie. Niks kan ons wegvat nie. Niks, geen omstandighede, geen niks wat jy geen beheer het oor nie, kan ons wegvat van die Here af nie. Soos ons vir mense die Here gee, dan is iets wat niks kan wegvat nie. So, dis regtig inderdaad so, dat wat hierdie laaste vers sê, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Ons het iets om vir mense te gee, wat vas is, wat wonderlik is, en wat niemand van ons kan wegvat nie. So mag ons in hierdie wêreld uitgaan, en mag ons Jesus gaan leef, mag ons sy hande en sy voete wees in hierdie wêreld, en vir mense hoop gaan gee, vir mense gaan vertel, maar ek het vir jou iets, wat vir jou hoop kan gee, ek het vir jou iets waar jy kan vashou, wat niks gaan wegvat nie. Ek weet van 'n plek en iemand wat vir jou gaan lief wees, wat vir jou reeds lief is. Jy moet dit net vat, jy moet dit net aanvaar. Jy moet dit net glo, en jy word 'n kind van die Here. En as hy jou fondasie is, as jy 'n kind van hom is, dan kan jy enigiets doen. Kan jy deur enige pyn en seer gaan, gaan nog steeds seer wees, dit sê nie, ek gaan die Here vrywaar ons nie van pyn, en soos ons nou gesê het, die doop, kom vrywaar ons nie van onheil nie, dit is nie wat dit doen nie, maar God sê, as jy saam met my is, gaan jy deur dit kan kom, gaan jy weer kan opstaan, gaan jy deur enige iets kan kom, selfs al sterf ons, selfs al eindig my lewe hier op aarde, selfs dit kan my nie wegvat van die Here af nie. Hoe wonderlik is dit nie, om dit te weet nie, dat nie eers die dood, wat seker die moeilikste ding is om te begryp, en wat ons regtig bang maak soms, dan is so onbekend, nie eers dit kan ons skei van sy liefde nie. As ons met ons hart glo, en met ons mond bely, dan is jy 'n kind van die Here. Dis 'n waarborg wat die Here vir ons kom gee.
Het is niet wonderlijk om dit te weten. Nie. Wonderlijk is die voetstappen van hulle wat die goeie boodskap bring. Kom ons sê vir die Here dankie, kom ons bid saam. Here, U kom gee vir ons 'n nuwe lewe. U kom sê vir ons, maar ons hoef om U nie te kan soek nie, U is by ons elke dag van ons lewe. U sal ons nie in die steek laat nie. U is daar vir ons. U stap op pad saam met ons. En U het reeds betaal vir ons sondes. En al wat ons moet doen is, ons moet dit net aanvaar. Ons moet net glo. Here, dit is so groot, maar toch so eenvoudig. Here, U liefde en U nabyheid is nie goedkoop nie. Dit was nie goedkoop nie, dit het U lewe gekos. Maar dit is verniet. Dit is verniet en ons kan dit elkeen deel van ons lewe maak. Dit is ons keuse. Dit is ons keuse wat ons sal weer maak. Here, help ons om te kies vir U. Help ons om U uit te gaan en U liefde wat ons ontdek het, te gaan leef. En so kan ons die wêreld verander, Here. So kan ons mense help om op te staan. So kan ons mense help om 'n verskil te maak. So kan ons mense help om te weet, U sal altyd, altyd daar wees. En so kan ons hoop bring in 'n stikkende, stikkende wêreld. Wees met ons, Here, stap die pad saam met ons en lei ons op die regte pad. Amen.